Ek wil vanoggend bietjie met julle gesels oor. Ons het laasweek gepraat oor wie van julle is al bang vir 2013. Kan julle onthou ek het gepraat daaroor? En toe het van julle gesê ek is bang vir 2013. Vanoggend wil ek bietjie praat oor dryf vrees jou lewe. Wie van julle het een of ander vrees? Iets waarvoor jy bang is. Nee, net vir 2013, enige iets, een spinnekop, jou vrou, jou man, wat sal ek nog sê, jou kinders? Maar wees bang, daar is toch een vrees wat baie mense vasthou, wat hulle drijf. En weet julle, het is so hartseer dat vandagse mense meer gedryf word deur vrees, as die enige iets anders. En daarom wil ek volgende een bykie met julle gesels oor vrees. En my tekstvers wat ek volgende met julle wil praat, en ek wil het vir julle lees in Engels, is 2 Timotheus 1 vers 7, want hy sê het my mooier in Engels. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Hoor julle wat sê die Bybel hier so? 2 Timotheus 1 vers 7. For God has not given us. So met ander woorde, wat sê hier die tekstvers? God gee nie vir ons vrees nie. So, vrees kom nie van God af nie. En as ons nou iets weet waarvan ons nou iets wat jou aandag aftrek om te vrees, is het tyd om vir vrees te sê, pak jou goed en trek. Want het kom nie van God af nie. So ons gaan vanoggend 'n bietjie kyk hoe om vrees te pak en te laat gaan. Is julle reg daarvoor? Want hiersoos sê God baie duidelik, dat hy nie wil hê dat ons vrees moet hê nie. En ek glo dat God ons wil vry maak vanoggend van vrees en dit vervang met krag en met liefde en in my Afrikaanse vertaling met die helder verstand. My ou vertaling in die Bybel sê, God het ons geest van vreesachtigheid, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Maar ek wil sê, helder verstand, wat baie keer, en dis nou Leon vertaling, natuurlijk het jy nodig dat jy selfbeheersing in die ding toepas, maar ek dink jy moet jou gedagtes ook reg kry, want vrees begin waar? In ons kop. Jy weet, ek dink hy spinnekop gaan my byt, want hy is te groot. En so die ene wat daar byt het ook was. Maar weet julle wat, dit is nie die grootste vrees nie. Vrees, uiteindelik, kom, die grootste vrees wat allemaal vrees, wat jy nie jou hand opgesteek het nie, maar wat jy vir jou hand gaan opsteek is, ons eindelikse vrees, ons grootste vrees, wat ons eindelik vrees is mislukking. Ons is so bang om te misluk. Mislukking op die werk, mislukking by ons verhoudings, mislukking by, by die kerk, mislukking by ons vriende, mislukking by ons groepe wat ons dink ons in is, so kan een mens nou aangaan. En iemand het eendag gesê, en as gevolg van mislukking, of as gevolg van verwerping, wat ons bang is as verwerk, ons bang is as gaf misluk, doen ons baie keer nie dinge wat ons moet doen nie. En die persoon het gesê, to avoid criticism, do nothing, say nothing and be nothing. Het jy hom gevang? Het is waar baie mense sit. Ons doen niks, ons sê niks, want ons is bang, ons word gekritiseer. En dit is baie keer waar die kerk vandag sit, want ons wil niks doen nie, want ons bang, ons word gekritiseer. Ons is so bang, dat iemand sê iets verkeerd van my. Ek wil nie my hand opsteek, want sê nou maar tannie so en so kom, en sê, boetie, steek af jou hand. So ek steek maar nie my hand op. Ek is te bang om my hart te sing, want sê nou maar oom, so en so kom en sê, ek sing vals. En so mis ons
baie keer dit wat God in ons levens wil inplaas. Juist bang vir kritiek, bang vir mislukking, bang vir al hierdie goed wat mense in ons levens kan doen. En waar het alles begin? Ek dink het begin daar so by Adam en Eva. Toe God vir Adam en Eva gesê het, "Hoe, julle is nou nie meer goed genoeg vir hierdie tyd nie, want julle het nou regtig nonsens aangejaag. Nou moet julle trek." En toe hulle trek, wat gebeur? Voel hulle, "Jesusie ouen, ek is voel soos ek verwerp. God het nou my uitgeskop. Ek voel ek is 'n mislukking want ek het nie gedoen wat ek moes doen nie." En ek dink dis daar waar die duiwel ons baie keer vang van daar af, want dit is daar waar ons baie keer terug wil vasgryp. Iemand het eens gesê, John L. Mason, stres en vrees is om rente te betaal op iets wat jy dalk nooit gaan besit nie. Hoor julle? Stres en vrees is om rente te betaal op iets wat jy dalk nooit gaan besit nie. So toe ons ingeet tot hierdie vrees, kost dit ons meer as wat ons ooit kan dink. Jesus het hier 'n gelykenis vertel van 'n ryk man, en jy kan gelees Matteus 25 en daar 24 rond. Van hierdie ryk man wat mense onder hom gehad het, en hy sê vir hulle, "Jesus vir julle geld. Ek gaan doen iets met die geld daar buite kan." En julle ken nou die story van een man het geld gaan belê en hy het weer hy 10 pennings gehad en hy 10 pennings teruggekry. Die ander een het 5 gehad en hy het 5 gegee. Maar wat het die laaste ou gedoen? Kan jy onthou? Hy het dit gaan begrawe. Hoekom? Want hy was bang. En wat sê hy vir die ryk man toe hy terugkom? "Ek het my geld gaan begrawe want ek was bang." Sê nou maar. Want jy is 'n houter man. En wat sê die man vir hom? "Omdat jy eintlik bang was en jy niks gedoen het, vat ek jou geld van jou weg en ek gaan gee dit vir die persoon wat sy vrees oorkom het en iets daarmee gaan doen het." Daar was eendag 'n persoon, 'n professor, wat pottebakkery besigheid gehad het. En elke jaar wanneer hy sy mense by mekaar kry, dan deel hy hulle in twee op, en dan net om 'n punt bewys, hy sê, "Julle groep," ok, dit is nou mooi ingedeel nog as die kerk vandag, "Julle groep gaan elkeen 10 potte in 2 ure maak. Massaproduksie. Julle groep gaan net een pot in die 3 ure maak." En had hy gesê, "Op julle merke, gereed, weg." En dan op die ouend van die dag, wanneer die 3 ure verby was, het hierdie groep meer waardevolle potte gehad as hierdie groep. En die klas vraag my altyd, maar my professor, hoe werk het dan so, dat ons wat dan nou hierdie perfekte ding gedoen het, en nie ons wat massaproduksie doen het, het nou meer potte as wat ons het, en netjies. Toe sê hy, want die mislukking, want jy het begin met 'n pot, die mislukking, het jy elke keer gesien om hom anders te doen, en daarom het jy beter potte op die einde van die dag meer gemaak. En dis wat ek en jy moet doen, mense. Ons moet begin en waag, want daar hierso sit mense wat God 'n roeping op julle lewe geplaas het, en dit maak my so hartseer dat mense net sit, wat God vanmôre vir jou sê, dis tyd om te waag, dis tyd om te sê, ek sal gaan potte maak, al misluk ek, al gebeur dat dinge, al kry ek kritiek, maar ek sal opstaan en iets gaan doen vir God. Ek sal begin uitbeweeg, ek sal maar begin sing, ek sal maar my waag om my geldjie vir die kerk te gee, so dat God vir my kan teruggee, ek sal begin vir mense bid wat siek is, ek sal, maar ek doen nie want ek is bang. Jy
Jy sien, vrees en mislukking kos baie keer een groter prijs in mense se lewens as een prijs wat het gevat om iets te waag vir God. Maar ek wil drie probleme vanmorgen uitlig. En hier eerste ene, ek wil drie punte noem oor hoe om mislukking te hanteer en En die eerste ene is iets wat julle, as julle dit hoor, dan gaan julle opspring van opgewondenheid. Dit is so kruiting. En die eerste ene is, jy gaan misluk. Ongeag, jy gaan misluk. Skryf het neer en deel oor het. Daar kom tye wat jy nie alles perfect gaan doen, en daar is goed wat jy gaan doen wat jou laat gaan misluk. Jakobus 3 vers 2 sê, ons struikel allemaal in sekere opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele lichaam in toom te hou. Maar wat doen ons wanneer ons misluk? Ons gaan lê en ons sê, ach, ek kan nie meer nie, ek wil nie meer nie, want ek het dit nou getraai in het werkie. So, nommer 1, besef dit, jy gaan misluk, maar dis, jy moet nie net bly lê nie, jy moet opstaan en aangaan. Wat weet julle wat? Ek het dit al vir julle gesê, Edison, wat die gloeilamp gemaakt het, nee. Na die 1000ste keer, ek kan nie onthou of die 2000ste keer was hy, wat hy getraai het om sy gloeilamp te laat werk, sê die mense om gespot en gesê, hoe is dit die tyd om jou my story te los nie, jy kan maar sien het werk nie. Toe sê hy, nee, dis hy net nog soveelste keer om te sien, hoe om het nie te doen nie. Het is tyd dat ons moet opstaan, opstaan vir die Heer, yes Lord, I will ride with you. Jy het gesing, yes Lord, I will ride with you. Gaan jy met ons allemaal omry? Gaan jy opstaan vir God? Of gaan jy, wanneer mense jou net jou deur in jou gezicht toeklap en die evangelie verkondig, jou hande en jou voete afweer en by die huis gaan sit, of gaan jy opstaan en aanhou beweeg, want God het gesê, ek sal saam met jou wees, ek sal, ten spyte van wat gebeur, sal jy, kom vraag vir jou daai self voor die vraag af. Die tweede ding, van mislukking, ons kan dit oorwin. Jy kan oorwin, hoekom kan jy oorwin? Wat groter is hy wat in jou woon, as jy dit verklaar, en jy verklaar dit, groter is hy wat in jou woon, is hy wat in die wereld is. So jy kan oorwin, maar glo jy daar een wat in jou woon? Of is daar iemand anderste wat in jou woon, wat daar groter is, as jy groter een moet is? Hoor jy wat ek sê? Want daar is jy groter, as jy groter een wat in jou hart moet wees. En dan stuit dat die ene van die toon afkom, en die rechte grote een, op jou hart sit, so dat jy in oorwinning kan beweeg, en in oorwinning kan uitgaan, en die wereld aanvat, ten spyte van wat daar in die wereld gebeur, ten spyte van wat die regering sê, ten spyte van wat mense oor jou leven spreek, moet jy in oorwinning kan wees, want hy wat in my woon, is groter as hy wat in die wereld is. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Spreuke 24 vers 16 sê, No matter how many times you trip them up, so my ander woord, maak jy soek op baie keer val nie, God loyal people don't stay down long, soon they up on their feet, while the wicked end up flat on their faces. Hoekom? Want God tel sy mense op. God maak sy mense bene sterk om aan te gaan. Galasië 6 vers 9 sê, moet nie ophou om goeie dinge te doen nie, want op die regte tyd, en in my vertaling nou, ne, en op die regte tyd, sal jy dit wat jy gesaai het, maai. Gaan lees maar Galasië 6 vers 9, die regte vertaling. So moet nie opgee nie.
Dan die derde een. En hier is die ene wat ons baie, jy weet, ons proklameer het, ons sing het, maar nie een van ons doen het rechtig. Ons moet begin geloofstappe neem. Wanneer laatst het jy in geloof iets gedoen, wat jy weet, wat die wereld vir jou sê, dit gaan nie werk nie, maar wat God vir jou gesê, dit is wat ek wil hê jy moet doen. Wanneer laatst het jy opgestaan? In geloof en het gedoen. Hebreërs 11 vers 6 sê, as een mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek, beloon. So sonder geloof is het onmoontlik om iets vir God te doen. Jy moet uitgaan om te sê, man, in hierdie gemeente, sien ek het nog nie, maar ek sal opstaan, en ek sal het waag, en ek sal uitgaan, en het gaan haal, in die geloof, wat God het van my gesê, dit wat hy wil hê, en daarom sal ek het gaan haal, en God sal het sien. Ja, maar pastoor, het jy gesien, wat die mense sê, maar pastoor, het jy gesien die ekonomie werk, ja, maar pastoor, het jy gesien, ons het nie al die toerusting, maar pastoor, het jy gesien, dat ons nie regte gerekke kan praat, pastoor, het jy gesien, het jy eindelijk die regte kwalifikaties, maak die saakie, my God het alles, die Bybel sê, alles behoort aan my papa, die weivelde, die heuwels, die goud, alles behoort aan God, daar is ou in die Bybel, wat ons gedink het, Jesus, hy is right, maar wat een pad moet gestap het, voordat hy gekom het waar hy kom, en is Petrus. Petrus, het julle geweet, het een pad van geloof gestap. Al het hy gaan sink, toe hy op die water gestap het, was daar 11 ander, wat nie uit die boot uit geklim het he. Maar Petrus het uit die boot uit geklim. Hy het 'n stap van geloof gewaag. Lig en lewe het begin. Dis nou hier gemeente, wat bereid was om uit die boot uit te klim en na die pad te stap. Lig en lewe se droom is dat ons verder sal stap in die geloof, op die water, om een impak in Bel te kan maak. Lig en lewe, sê vanmorgen, dat maak die saak, wat daar gesê word, wat die vrees is, wat die ekonomie sê, wat ook al mense oor ons leven spreek, lig en lewe, sê vanmorgen, in die geloof, want ons glo God wat lewe, sal ons hier pas saak, sal ons reis boor die wolke, sal ons ons arende op vlerke zweef, wat ons is in die geloof, en is jy vandag saam of is jy blye achter? Dis jou keuse. Waar gaan jy vanmorgen jou stem maak? Gaan jy in die geloof sê, ek gaan nie toelaat dat mislukkings my knie al te nie. Ek gaan nie toelaat dat vrees my hart gaan omvou nie. Ek gaan nie toelaat dat mense oor my goed spreek, en het my gaan negatief raak, maar ek gaan opstaan, in die geloof, wat saam met God, is hy wat groter in my is, hier die pad stap, wees vanmorgen saam met my, dan kan jy saam met my staan, en ons gaan die Heere sy naam groot maak. Heere, baie dankie, dat ons vir oggend kan sê, in die geloof, kom ons teen hierdie vrees in ons lewens, in die geloof kom ons vanmorgen en ons sê, Here, dat ek nie gaan vastkyk teen omstandighede, en dit wat mense oor my lewens spreek, of die mislukkings in my lewe, maar in die geloof, kyk ons vanmorgen vorentoe, want ons God is 'n koning, hy is die koning van my hart, hy is die koning van my lewe, en ons gaan vorentoe kyk, in 2013, en verder in die toekomst in, want God is 'n loop op pad saam met ons, maak die saak wat mense sê, wat die regering sê, wat die ekonomie sê, wat my bankbalans sê, waar ek bly nie, wat ek doen nie, maar in die geloof gaan ek opstaan, en ek gaan gehoorsaam wees, in die stem van God in my lewe, want Godse roeping is, hoor is al die ander dinge,
in die geloof, sal ek saam met u stap. En ons dankie daarvoor in Jesus naam en die gemeente sê, Amen.